Goeiedag, sê my oom Joyce Blinkert, as vriend Ziza, die trotsgeboorde biefblok in my own insurance. Geluid van voor en achter. Ik kom ons op pad toe, op die vakking, en ik koop jou gangspins. Maar jullie weten wat ik weet hier. Jullie kennen wat ik ken niet. Ik is intussen, ik hang, maar ik wil niet droog worden nie. So baie van jullie weet, of baie van jullie weet mos, as eerste hier by die dang ruk en die dang val behoorlijk uit. En baie van jullie sê, is ek mos lekker na vis. As nie as jy sê, is wat jy na vis ruk, jy zet dat met teleurgestel. Maar ek druk weer om ek het sier, ek sal jou die pijn uitsmeer. En as vir jullie wees, oom Joyce, jullie soos jullie weet, ek is al die pad van die plaas, ek kan rooi jakkels, jy dink ek het hierdie draad gekry met ek lankel daar, omgeswaai, en toen ek omgedraai, en toen ek weer een ander draad ingegaan. Dis hierdie type jakkels wat jullie hier sien. Nou my oom Joyce, jullie sê ze wat so na vis reik, I don't care. Nee, ek nie om oor jou vis, my sister, geniet jou vis. Geniet jou vis, jy jou rassel, jou pitbull of jou rottweiler, geniet jullie vis met die handsakjes en die rugsakjes en al. Ek sê maar net vir jullie kom wees, een lekker koningspot gaan, sê nou in mekaar inslaan. Nou jullie wat van die plaas is, of jullie wat van die plaas afkom sal nog weet, waarvan ek Ziza hier praat. Die vetderms my oom Joyce, ek wil een lekker vetderm met niertjies, ja. Een lekker vetderm met een niertjiepot, hoe? Een lekker vetderm, een vetderm met een niertjiepot, hoe? Koningskos, koningskos. Nou soos julle kan sien, die as die vetderms. Nou die jare, my handsakjes het ek met vetderms gewoon groot gemaakt. Kijk, mijn handsakjes was net amper een maand. Toen laat ik mijn handsakjes al zomaar een lekker vetdermpje leen zeggen. Ja, wanneer had die zusters aan van 6 maanden goed die. Hier mijn zuster, jij is aan mijn pad gekomen. Kijk, toen leen zeggen, hier je handsakje. Ik heb 2 handsakjes, toen leen zeggen, alleen nou hier jou. Lekker vetdermpje zo, want kijk, ik me zo zulke vetstukjes in. Yes, dat is wat ik dan morgen aan pad gekomen. Nou, jullie wat moest nou vis eten, wat jullie vis is geniet jullie vis, man. Ik zie dat nog niet vis hier in festive, hier Easter niet. Zet dat nog niet lekker dier gekomen. Ik zeg alweer met die festive, lijkt me, ik wil alweer festive, dus dat brengt je baan nog ver weg van die festive af. Nou, zoals jullie kan zien, oom Joyce, die als niertjes. Ja, die is niertjes. Ik wil een lekker niertjepot maken. Ja, lekker niertjepot. Een lekker niertje met vetderms in. Ik wil, als net mijn pot alleen die. Guys, en jullie wat van mij is zo bij je vrouw. Ze zegt, waar zit je rassels en die handzakjes. Blijf jouw baan, dit is mij is die. Je hoeft te bekommeren door die rassels. Zo gerne die rassels. Kom, zeg een beetje van mij. Zoek jij hem dan nog eens Jan zo bekommerd waarom? Nee man. En nee, met je rassel gaat zeker net zo 2 keer een dag. En echt gaat 6 keer een dag. Ja. Kom niet meer bekommerd door die rassel. Hij is zo rijden, hij is in zijn baan. Ja, oh, jouw pitbull en rottweiler, ja, bij deze dop. Guys, die is nou plaaskos. Die is nou niet stadkos, nee, die is plaaskos. Als je wil van mij komt, krijg je immediately payment. Ja, bij van jullie vragen me zo bij je ziet, wanneer kan ik om keer immediately payment. Yes. Dus jullie moest weet, jullie moest gewoon zeggen immediately payment. Yes, als je wil van mij komt keer. Daar is die eieren, lekker bruin. En daar gooi ik mijn vetdermpjes en niertjes in. Dat nog als op het donderdag. Dit gaan gaar, dat is niet passief. Hier rijd je naar passief. Hier rijd naar niertjes en naar vetderms. Plaaskos. Het is allemaal lekker potkoolkos. Ik heb die vetderms en niertjes afgespoeld. Ik heb net even jullie gewezen, maar ik heb even jullie zo alles wezen. Ja, dat is ook om jullie zo beter kan jullie zijn baan. Ja, jullie is onpakvaardig van jullie. Rijd dan, zak je ons een beetje water. Gewoon zo'n klein beetje watertjes. Net zo'n klein beetje watertjes, dat hij gewoon zijn eigen verzekering draagt. Net zo'n klein beetje watertjes, dat hij gewoon zijn eigen verzekering draagt.
Kom aan, Sakkie, maak of jy gestuur is. Wacht. Net so klein bietjie, nie te klompie. Haas hy. As jy lekker kom, hierdie potpat se kant, hierdie pan. Ja, ek hou van hierdie pan uit te eet. My ouma het gesê, my kind, as jy die pan uit eet, gaan jy baie manne kry. Ja, maar as jy die pot uit eet, kry jy nie man nie. Ja, nou so ek eet die pan uit. So die hele pan se kos is myne. Ek is uit by julle wat nou weer Ziza nooit, dit kan nie wees nie. As my is die bly in jou baan. Kan jy lekker kom hierdie. Haai, Sakkie. O. Kan jy lekker kom die potpat se kant toe op die witlyn. Right. Ons gaat vir hom sy soutjies hier. Ons hier vir hom sy soutjies. Hy is nou besig om te bak. Hy is nou besig om ons sy eie versekering te bak. Julle wat nie weet nie. Julle moet 'n bietjie habie spaar. Look, ek spaar het. 'n lekker spaarspys wat ek nou hier ingooi. Ja, maar my vrou, dis al waar jou potjies aan nie. Jong, bly in jou baan. Jy kan sommer maar vir my bles met potjies. Met spyspotjies. Ja, as jy wil. Nie vir my vra nie. Right, Zikas! Ja, die pot gaan lekker eet Maria Kat se bekkers. Ai! Lekker bietjie pepertjies. Hoor jy hoe eindelijk? Koningskos. Nee, hy vis van jou, my suster, kom nie na aan my pottie. Nee, hy ook keer vis van jou beteken niks, my suster. Hier is die standvastige kos. Ware eisters. Hy moet nou so lekker bak. Lekker bak. Oh, jou zie. Hier een ding. Een ding van my. Kos, kyk hoe lyk hy. Hoe het die pot gevorder. Woe! Die pot kom lekker dier. Die pot kom lekker dier. Oh, jou Ziza. Krijg jy een vrou wat kan lekker op pad toe kom. Nie net in die wit lakens. Ja, wat kan een pot op pad toe bring. Die lekker lyk hierdie pot. Jou lekker stukkie brood by. Van my omtoe is ek het nie geknie nie, maar ek het Abdul se brood hier. Ja, ek het vir my brood op skuld gevat. Ja, ek moet skuld het om te lewe. Ja, so ek het nou my broodjie gevat by Abdul. So ja, ek gaan nou my potjie, my pan, gaan ek nou geniet. Kijk lekker lyk hy pan. Oh, jou ziekels, Annie Cooper, jou ganspans. Choice, is my pan, en my stekbrood, ja, my vraagbrood, my lorryvol brood, as my is die, hulle gaan nie vir my kom sê nie. Ja, uit, ek eet nie met honde nie, kijk jou honde is nog laat binnen. Ja, en ja, die honde is nog laat binnen, hulle ding hulle gaat kry. Jou ziekels, Maria Kat, dan sy gaat hier. En hier Maria Kat is niks uit hier. Maak toe my dieren. Ga my dieren toe maak, ek gaan nou rustig sit eet. Wie mense te eet baie lekker as jou dieren toe is. Kijk lekker hy vet dermpie. Kijk lekker is, kijk my vraagbrood. Ja, as my is, die moet my sê, Ziza, maar jy grasel dood, die bly jy in jou baan. Julle moet er gesiende Easter eet. En onthou, as jy op moeilig, as jy uit is op moeiligheid maak, wil Ziza vir jou sê, die hofmaak is dinsdag oop. Ja, so gedra vir jou hierdie Easter, hierdie lang naweek gedra vir jou. Ja, die hofmaak is dinsdag oop. So as jy nou wil moeiligheid maak, kan jy moeiligheid maak, maar jy kom eers dinsdag voor. Dan moet jy die hele naweek lê, terwyl Ziza biscuit skit. Come on, Ziekels! Jou gesiende Easter vir een en elk al my home choice mense. Bly in julle baan en alles wat